Hallo julle. Hallo. Ek is Anslin. Ek is Glenisha. Sorry vir die half story, but anyway, yes, ek en Glenisha, ons is verloof en het amazing tye saam, en die amazing tye wat ons ervaar is as gevolg van die bron van lewe wat in ons leef en die bron van liefde wat deur ons werk. En alles het sy ontstaan uit liefde. Niks wat buite liefde is, is liefde nie. Alles wat ontstaan uit liefde, dis wie die Vader is en dis wie jy is as vrou. Jy is mooi gemaak. Niks wat jy aan jou sit, make-up of hair extensions om lang haar te kan kry, kan dit wie God klaar gemaak het te verbeter nie. Jy is alreeds God soort. Jy is wie jou Vader sê jy is. Jy is amazing. Jy is beautiful. Jou waarde is ver bo korale. Nie geld kan wie jy is vervang of koop nie. Jy het 'n innerlike mooiheid wat van binne af is en dis Christus binne in jou. En hy gee aan jou lewe. Hy is identiteit. Hy gee jou identiteit. Uit hom uit ontstaan jy. Uit hom uit lewe jy. Jy is wie jou Vader sê jy is. Ja, basically het sy alles gesê wat ek wou gesê het. So ja, geniet lewe, geniet jouself, geniet mens, geniet God in die mens. Kolossense 1 vers 27. Hy leef binne in jou. Waar jy beweeg, beweeg hy. En waar ook al jy is, is hy. Sy teenwoordigheid is wie hy is. Sy koninkryk is wie hy is. Sy ewebeeld is wat hy dra. Peace out. Enjoy. Yeah, man.